Môre môre. Dis Donderdag 24 April. En hier is 'n vraag vir jou. Het jy al ooit iets gesoek en jy weet nie eers wat nie? Jy voel leeg al het jy alles. Jy het geproe aan die wêreld se dinge en jy is nog steeds honger. Ek lees vanoggend Matteus 5 vers 6. Salig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. En ek dink aan Matteus, 'n tollenaar. Hy was seker ryk, maar toe Jesus sê volg my, staan hy op en los alles. Hoekom? Want hy het honger geword. Nie vir geld nie, maar vir geregtigheid. Hy het besef, ek het alles, maar ek het nie 'n lewe nie. Jy geweet, die Here sê nie geseënd is die wat vol is nie. Hy sê geseënd is die wat dors is. Want jy is nie ver van hom af as jy honger is nie. Jy is op die regte plek om gevul te word. Hierdie honger is nie 'n swakheid nie, dis 'n uitnodiging. En Jesus beloof, jy sal versadig word. Nie net gevoed nie, nie net getroos nie, versadig, heel, tevrede. So, wat dors jy vandag na? Is jy dors na aanvaarding, na vergifnis, na betekenis of na God? Dan sê Jesus: Klim uit jou ou lewe uit en volg my. En ek sal jou vul met iets wat jy nie kan koop nie: geregtigheid, 'n ewige lewe en vrede. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek gee my ou honger prys. Ek soek nie meer oppervlakkige vulling nie. Ek wil U hê. Gee my 'n nuwe dors vir U woord, U waarheid en U geregtigheid. Ek weet U sal my kan versadig in Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie, Matteus het losgelaat en Jesus gevolg. Jy hoef nie klaar te wees nie, net dors. Jesus se tafel is gereed vir jou. En daar's plek vir ons almal. En onthou, dalk is jy die Bybel wat iemand vandag moet ontdek.